Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings hier op 'n Vrydag. Nou ek hoop jy gaan 'n lekker naweek hê. Ons is besig met die ritme van die muurprop. God is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met jou hê. En ons kyk na verskillende dissiplines, oefeninge wat jy kan doen om ingeskakel te bly by God in jou hele dag. Nou ons gaan vandag weer kyk na iets wat Jesus gedoen het. Hoe hy ingeskakel gebly het by sy Vader in sy verhouding met die Vader. En dis hier in Markus 1 vanaf vers 35. Hy sê nog voor dagbreek, die volgende oggend, het Jesus opgestaan en alleen op 'n stil plek gaan bid. Later het Simon en die ander mense by hom agter Jesus aangegaan. En toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, almal vra na u. Ons sien hier dat Jesus, die Seun van God, het dit nodig geag om vroeg op te staan, op 'n stil plek te gaan en tyd met die Vader te spandeer. Altyd vra ek hierdie woorde, as Jesus, wat self God was, wat die Gees sonder mate gehad het, al die wysheid, al die kennis gehad het, as Jesus nodig gehad het om te gaan bid, hoeveel te meer het ek en jy dit nodig? Hoeveel te meer moet ek en jy nie tyd maak vir afsondering? En dan 'n ander gedagte hierin is iets van almal het na hom gesoek. Soveel keer het ons verskonings en ons sê, maar Andries, ek het 'n besige lewe. My kinders soek na my, die werk, die skool, dit soek na my. En weet, ek is nie so bevoorreg soos Jesus dat ek tyd het om te kan stil word nie. Jesus het ook nie tyd gehad nie. Jesus het tyd gemaak daarvoor. En dis 'n baie belangrike beginsel. Dit gaan nooit maklik kom in jou lewe. Daar gaan nooit 'n tafel vir jou gedek word dat dit maklik gaan wees nie. Dit vat dissipline om ingeskakel te bly by God, soos die muurprop ingeplak te wees. Kom ons gaan doen hierdie dissipline. Hemelse Vader, help ons om tyd te beplan, tyd te bespreek, dat ons met U sal ontmoet, dat ons sal afsonder en bid. Help ons ook teen al ons verskonings, Here, dat dit vir ons 'n prioriteit sal wees. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Ek wil jou uitnooi na meer van hierdie oefeninge, hoe jy ingeskakel kan bly by God. Gaan kyk gerus op ons webwerf als.org.za en gaan klik op Lewe met Ritme en daar gaan jy nog van hierdie oefeninge kry. Goed gaan, sien jou môre.